Iets groots aan die gebeur en ek en jy moet leef met 'n verwagting. Ons moet leef met hierdie idee dat God is nog nie klaar met ons nie. So die vierde ding wat ek en jy volgende moet weet is, God doen wat ek en jy nie kan doen nie. Ek dink dis 'n troos. Bedoel, verbeel jouself, die Here sê vir Gideon, luister, vat jou weermag van 32,000, jag 'n klomp mense huis toe, gaan met 300, ek wil kyk hoe vaar julle. Denk julle dit sou 'n bietjie van 'n verleentheid gewees het vir Gideon? 'N Bietjie nee. Die Here doen nie dit nie. Die Here skaal hom juis af sodat sy grootheid en sy werk deur Gideon gewys kan word. En daar moet 'n ding wees by my en jou dat daar waar ek en jy eindig, is eintlik so vroeg. Daar waar my en jou krag en ons vermoëns eindig, is eintlik so vroeg. Eintlik kan ek en jy bitter min doen. Ek kan nie eers sonder die Here se genade die volgende asem teëgeneem nie. Dis hoe swak ek is. Maar in die Here en deur die krag van die Gees kan ek soveel meer bereik en dis nie vir my eer nie, dis vir sy eer. Rigter 7 vers 21 tot 22 sê, en ek wil julle 'n komiese storie vertel hier wat niks van toepassing is op my preek nie, maar ek dink julle gaan dit ook geniet. Spreuke 7 vers 21 tot Rigters. Hulle het rondom die kamp gestaan, dis die volk, so hulle het nou opgetrek, hulle gaan nou oorlog voer. Hulle trek om die 300. Ek bedoel, jy kan nie 'n weermag van 135,000 omsingel met 300 mense nie. So hulle het maar opgetrek en hulle is nou daar. En ek dink, as jy enigszins soos ek is, sou ek gedink het, jene, een voet moet maar gedraai wees dat ek kan weghardloop, een voet sal vorentoe gaan, net vir ingeval. Ek is maar 'n bangerige persoonlikheid. En so hulle is reg. En toe die 300 man die rampsorings blaas, wat die Here gesê het hulle moet doen, het die kamp op die vlug geslaan. So, verbeel jouself, dis 'n Jericho all over again. Hier blaas hulle op die rampsorings, en die volgende oomblik spring almal op en hardloop weg. En hardloop teen mekaar en alles, en dit is geskreeu en dit is gehardloop, en toe die Here dit bewerk, het hulle mekaar begin doodmaak. En hier is hulle, maak mekaar uit. Nou moet ek julle 'n storie vertel, voordat ek hier kwam. So, generaal Christian Rudolf de Wet. Wie van julle ken hom? OK, so hy het geleef 1902 en hy was 'n generaal in die Boereoorlog. OK, lei dit nou die klokkie. En toe die Boereoorlog nou op die einde kom en die boere was regtig besig om te verloor. Hulle kruip nou weg. Hulle perde het dood gegaan van honger, is winter, hulle kry koud. Het hulle reëlings gehad, die wat se perde, want hulle kon net in die aande ry, want deur die dag, die Engels het mos al hierdie blokhuise opgesit en skiet almal plat wat langs die pad kom. En het hulle reël gehad, die ouens wat loop kry kans om tot by die ouens te kom waar die perde, maar hulle mag net hierdie aand hulle slaap deur die dag. So hy slaap en hy word wakker en sy manne is nog nie by hom nie, die perde ouens, en hy dink hulle het aangery. En ons het reël, jy mag nie sonder die ander aanry nie. Jy moet wag vir mekaar. En hy weet sy kompanjie, sy span het aangery. En hy's woedend. Hy spring op sy perd en hy ry en hy gaan soek hulle. Dis nou nie aan. En hy ry en hy ry en hy ry en hy sien daar's 'n klomp perde daar. En hy kry hom reg en hy daar op sy perd begin op die manne skree. Julle het geweet, julle mag nie, julle moenie, en hy skree op hulle. En hierdie manne spring op. Hy sê, "What now? What now? What now?" En hy besef is 'n klomp Engelse manne en hy ruk sy geweer uit en hy sê, "Hands up!" En hulle is almal hande op. En daar sien man alleen vang hy omtrent 12 ouens net daar. En toe kom sy span aangehardloop en hulle dink, wat is fout, het hierdie ouens sy kop verloor? Maar okay, hulle was bekend daarvoor dat hulle lief was vir die Here. Wat 'n vreemde verhaal, maar dis wat hier gebeur, niks maak sin nie. En weet jy wat, dis okay as goed nie sin maak nie. Wat ek en jy moet weet is, ons leef in vertroue. Niks, die hele Bybel is opgeskryf om ons te sê, hoorie, as goed nie sin maak nie, is dit okay. Sê dit vir jou langsin, dis okay. Goed, maak nie sin nie. Ek wil ons het gesê, hy's 'n wegkruiper wat 'n generaal word. Hy's 'n weermag van 32,000 wat afgegradeer word na 300 toe. En hierdie 300, daai prentjie het ek as prins gemaak, het geweet julle gaan hom nie kan lees nie, maar dat julle dit. Dis plastiek weermag mannetjies. Het julle ook met albaster so gegooi en dan okay. Ons kan dit doen hier by die kerk eendag, was baie lekker. So weermag van 300 oorrompel 'n weermag van 125,000. Niks maak sin in hierdie verhaal nie, want dis God wat werk. En hier's die ding wat ek en jy moet weet, en dis wat ek wil hê jy moet vir oggend huis toe vat. God doen wat ek en jy nie kan doen nie. Ken of jy kan vorentoe kom. God doen wat ek en jy nie kan doen nie. Jonathan en sy wapendraer trek op na die Filistyne toe. Net hulle twee. Hy's in die moeilikheid. Hy weet hy gaan vandag doodgemaak word. En hy sê, "Man, as dit nou so is, dan gaan veg ons in elk geval." En net hulle twee trek op. 1 Samuel 14 vers 6, en hy sê vir sy wapendraer, God kan red deur baie of deur min.
want is hy, hy kan dit doen. Ek en jy moet 'n vertroue ontwikkel in wie God is, in sy karakter en weet julle, ek het twee kinders en ek is ongelooflik lief vir hulle. Ek sal enigiets vir hulle doen. Ek sal alles vir hulle doen. Ek is na God se beeld geskape. Wat beteken, Jesus sê dit, as julle dan wat sleg is, weet om goed te doen vir julle kinders, hoeveel te meer sal jou Vader wat in die hemel is nie vir julle goed doen as julle hom vra nie. Nou as jy vanoggend hier sit en jy ken Jesus Christus as jou verlosser, dan is jy 'n kind van God. Hoeveel te meer sal God nie vir jou sy liefde wys? Hoeveel te meer? Jy moet vanoggend weet jy's geliefd. En God wil iets in jou lewe doen. En baie kere is dit net ek is net te besig. Ek is net te vol en ek leef met my vrees op my mou en ek leef my eie pad en miskien moet ek en jy vanoggend net verstaan dat die Here is nie beperk deur waardeur ek en jy beperk word nie. Maar dat ek 'n oorgawe moet maak.